Abidah, ek weet, jy het baie onderhoude uitgevoer met baie personeel, mense van different geskiedenis en so aan. Wat een van daardie onderhoud sal jy altyd onthou vir die rest van jou lewe? Een onderhoud wat net vir jou uitstaan? As ons nou praat van Proe, ek sê altyd daar is klompie wat ek kan van praat. Maar as ek altyd ene moet kies van die Proe-program, dan sal het wees Niels Kleinhans. En Niels Kleinhans is 'n blanke ouke. En hy het vir my gemaak 'n dirty steak. O, 'n dirty steak? A dirty steak. Okay. Die dag toe hy vir my sê, ek wil eers vir jou sê wat hy als gesê het, maar in elk geval, hy, a dirty steak, kyk hier, nou is ons besig, hy doen alles op die braai, nie, en daai. Hy haal die steak uit, hy vir eerste ding wat hy vir my vraag is, hoe eet jy jou steak? Nou sê ek mos well done. Hy kyk my aan en hy sê vir my, hey, moet ek ook ka eet. Ek sê, nou, hoe bedoel jy dan nou? En nou verduidelik hy vir my en nou sê hy vir my, ek gaat veel so maak. Ek sê, okay, maar kyk hier wat hy gedoen het met die steak, ne? Ons het die kwille. Vier is klaar, kwille is daar. Hy vat die steak. Hy gooi die steak, die stuk steak. Net so op hy kwille. Sjoe. Huh? Ek sê, jy is sy mal. Maar die ding is mos nou vuil. Hy sê, nee. En kyk hier, hy is al so 'n braaier, dat hy gooi hy stik steek op hy kwille net so. 4 minute, hy hoef eers mee te kyk wanneer is 4 minute, en hy weet al precies wanneer is 4 minute. Hy sê, my draai om my stik steek, 4 minute is klaar. Hy doen het weer op die ander kant. Maar ek hou net dik, die ding is vuil, want hy is op die kwille. Hy sê, ach, oh, en sê vir my, lig op die stik, ek haal op. Hy tik tik net so, Satara, no lie. Hy kwille wat ek nou gedink is op die stik steek, nie a druppelkie nie. Nie a druppelkie nie. Hy sê vir my, sit die stik steek neer daar, gooi bykie olive oil, sout en peper, snui om. Oh my goodness. Ja, that was most like something amazing. Sure. En ek sê vir hom, wie jy, as dit moet gebeur by ons, ons kallet sal mos hy weggooi, want is mos nou vuil. Exactly, ja. Hy kyk my aan, hy sê vir my, ja, want jylle kallets gebruik verkeerde hout. So hy het spesifieke hout wat hy ja, een spesifieke hout, en ek kan vir jou sê, ek kan sien, hy is een goeie braaier, nie, want hy het achter van my gebraai, en toe ek achteruit kom, sy jylle vibrigheid van die een hoek naar die ander hoek, hang net een klomp roosters, en een klompie verskillende size. Wow. En toe ek inkom, sê hy vir my, sy sien, hy laaste rooster, hy is joune, ek het dit nou gister gaan koop, net vir jou, want ek weet sy slums. Wow. But net die wees wat sy praat, ne, het ek immediately van hom gehou, because hy is oprecht. Yeah. You get what I'm saying? So die stikkie gaan ek sê van die Proe-program, kan ek vir jou absolutely sê, sal altyd vir my uitstaan. En hy het vir jou gerespekteer. Yes. Dat jy moslim is, het hy een nieuwe een gaan koop. Exactly. Dit is fantastisch, is nie allemaal wat dit doen nie. No, definitely nie. Ek sal hem vir jou sê, die ochend toe my man vir my aflaai daar, so by hom, en hy kom uit, en hy sê vir my man, huh? Sy kom laai jou vrou af, weet, sy sê, is bang, ek kan iets aanvang met jou vrou nie. You know what I'm saying? Nou net die wees, soos hy praat, het ek gehoor van hom. En hy sê vir my, kyk hier, Jai, en hy praat, hy is een blanke oom, hy praat hier en daar, soos ons kallits, nie. Hy sê vir my, Jai, sy gaan haar in by die voordeur, nie. En sy stap recht die, uit by my achterdeur. Sy kyk hier langs of rechts, sê. Sjoe, okay. Ek dink, okay, en ek maak my net soos hy sê, en ek is buiten, wat hy buiten kom, toe sê hy my, sê het hy langs of rechts, kyk jy, ek sê nie, ek vir my, hoekom? Hy sê, want ek het drank in my huis. But you know what I'm saying. That's absolutely amazing. Yes, en dis ook om hy van my gesê het, ek gaan nie vir jou kook in my kombuis, ek sal ere vir jou braai, buiten kan. And that was for me like, a really, really amazing thing from him. Vir my is dit net baie verbaas en ek voel bly om te hoor dat hy vir jou gerespekteer het en dat jy moslim is, so hy wou nie hê jy moet sien wat hy het in sy huis nie. Exactly. I mean, which is only right, I suppose, under the circumstances. Yes. Auntie Gigi sê, salams up you, our Abidah is klaar soos a sister. Ek weet nie eintlik wat Auntie Gigi probeer om daar te sê nie, maar ons hou dit maar nou net so. Yeah. So, you have a reputation for connecting with your guests and audience. Hoe begint jy af om jou
gaste at ease gemakkelijk te maak. Mm. Ok, so baie kere, nou bel ek gauw vir Sitara. Mm. Ken nie vir Sitara nie, nee? Iemand het nou gauw vir my Sitara sy nummer gegee, en nou bel ek vir Sitara, ek sê Sitara, listen, I got your number from whoever. Mm. They say, you would love to be on the pro show, is it true? Mm. Nou gaat Sitara sê, yes, Auntie Bida, but I'm very shy. Mm. En sê ek nou, hoekom is sy skaam vir wat? Mm. Nee, die mense gaan sien op die TV. En sê, sê ek, nee man, moet nie jou worry oor die camera staan nie. Ek en sy is in die kombuis. Mm. En ons twee kinders moest nou gauw van wherever, you know. Mm. Nou, daar is die stukje ijs wat ek nou al klaar daar breek, you know. Sê ek, sy kyk net vir my, moet nie jou worry nie. Sy is asan van die. Mm. Maar as ek by jou huis kom, ek kom so maar raas. Salamu alaikum. Wie is nou hier? Wie is nou wat? Laat ek vertel vir my wat gaat hier aan. Mm. Wie is wie? Because there's always a audience. Yeah. Always. Mm. Nou ek ken niemand nie, ek wil dadelijk weet wie is wie. Mm. En hallo, hi, waar is my koffie? Mm. Kom, waar is my koffie? Nou you see, then, net die stukje alleen. Die maak alweer vir die ene een bykie baie sag. En so gaan ons maar net aan. By die einde van die dag, as ons klaar is met die program, dan vraag die een, is ons alweer klaar? Sê ek, nou kan jy sien? Nou ja, so nou. Maar ek vind dit altyd amazing as gaste inkom, even hier by die radiostasie. Mm. Hulle was nog nooit op radio nie. Mm. Maar hulle sê, ek was nog nooit op radio nie, ek is skaam, ek weet nie hoe ek gaan praat nie. Maar soos jy gesê het, daar is daar die een stukje ijsbreker wat jy het. Exactly, yeah. En dit sal so vir hulle gemakkelijk laat voel. En dan praat hulle asof, en dan is die program klaar, en dan sê hulle, is ons klaar? Ja, nee, ons is klaar, daar die 60 minute is oor. Yes. So het is fantastisch om te hoor hoe jy dit eindelijk doen met jou gaste. Mm. Want allemaal werk verskillend. As a producer, what were some of the challenges you faced when working behind the scenes for any of your programs? Now, besides Proe, I know that you were on another Islamic channel where you had a women's program that you were doing. What were your challenges that you found you faced with that? Well, first I will say, almal wil net Engels praat en ek het geen probleem met daai nie. Maar baie keer kom ek agter dat mense nie heeltemal verstaan wat ek gevra het, maar dan gaan ek probeer om nou Afrikaans so plat as moontlik te kan praat, sodat sy kan verstaan wat ek sê. Of ek sal vooraf, dan sal ek en sy nou eers gauw 'n bietjie gesels, praat maar jou Engels, ek praat my Afrikaans, ook ek verstaan wat ek nou alles gesê het, en ek verstaan, en dan gaan ons maar nou net 'n bietjie verder en so aan. Maar die hele challenge is eintlik dat baie mense voel, nee, hulle is nie goed in Afrikaans, en ek sê altyd, sy hoef jy goed in Afrikaans te wees, solang sy net Afrikaans verstaan, is alles honkiedorie. Ja, maar ek kan dan ook sê, baie keer wat die grootste challenge is dat wanneer mense op die laaste nippie kanselleer. Ek weet waarvan jy praat. Dis baie erg. Dis baie erg. Ok, kyk, die lewe gebeur, en ons moet dit verstaan. Maar daar is baie keer mense wat nou net 'n bietjie te bang is. Of hulle is nou net 'n bietjie te skaam. En nou, hulle sê ja 2 weke gelede, maar dan kom het nou soos vandag bijvoorbeeld, waar hulle vandag of morgen moet opgegaan het, en dan kanselleer hulle. En dan weet sy nou nie een hek wat om te doen. En dis ook om ek my altyd dan geprobeer het, en nog steeds probeer, om te skiet of miskien onderhoude te voer, meer as een. Sodat ek weet, as het daar een wel cancel vandag, ek het daarom nog een in die sak. You get what I'm saying. Dis right. Nou, bijvoorbeeld soos vandag. Yeah. My gaste vir Sondag, wat moet kook, het gekanceleer. En ek skarrel nou vir 2 persone om vir my Sondag nou een program te doen. You get what I'm saying. Yeah. Maar soos ek weet, sê die lewe gebeur en dat is niks wat ons aan kan doen. Ja, nee, definitief. I agree with that 100%. How do you actually balance your role as a presenter and a producer? Because as a producer, you know what you want, what your outcome to be. As a presenter, you kind of have an idea of the questions that you'll be asking, but dit is ook nie maklik om producer and presenter te wees. Sometimes is it baie tough. Nee, dis definitief, soos ek nou net gesê, die grootste ding vir die producer is nou wanneer mense kanselleer, maar ek gaan vir jou sê, wat presenting concern is dat, iemand het eendag vir my gesê, Auntie Bida, how can you remember all these things? Where's your script?
En ek sê toe vir die persoon, but ek het die skrippie. Mm. Nou sê die persoon, no, but that's not true. Toe sê ek, nou, ja, hallo, kom kykie. Mm. Waar sien sy skrippie so? Toe sê ek, ek skrip niks sê, ek praat net uit my kop uit, maar ek moet net baie mooi luister na jou, wat sy sê. Mm. So as sy vir my antwoord gee, dan gaan my volgende vraag uit jou antwoord kom. En dit het ek geleer van iemand daai tyd nog, toe ek nog by die radiostasie was, het ek 'n onderhoud gevoer met 'n blanke persoon, maar sy het 'n boek geskryf. O, okay. Sy het 'n boek geskryf oor haar lewe. En ek kry toe die vrou in die hande en ek doen toe die onderhoud met haar en so aan. Hi, ek het altyd 'n manier gehad, as ek klaar is met my onderhoude, daai is Saterdag, so die Maandag, gaan ek jou bel om vir jou te vra wat was die terugvoer van die onderhoud en so aan. Satara, ek lieg nou nie vir jou nie, nee. Ek bel die vrou, ek kan hier sy naam meer onthou nie, maar ek bel die vrou en ek vraag voor, lekker gepraat, ek sê, net vir my feedback gee op my onderhoud en so aan. Die antibrand los om vir my te sê, yo, this and yo, that, I gave you a whole life story and you come and give me questions and answers. Oei. En ek dacht toe die ante, maak nou een grap man, en ek lach nou, you know. En dan sê sy my, then you still got a hell of a nerve to laugh at me. En nou kan ek sê, nee, die ante is nie. Sy is nou nie tevreden met my nie. En Satara, kan jou eerlijk waar sê, ek is nie onbeskofte mens. Maar as jy nie weet hoe met my te praat, dan gaan ek jou a bit of my mind gee. But you know what? Allah het vir my daai oggend so cool en kalm gehou, ne, dat ek eers moet probeer kwaad word, of probeer lelik, iets lelik sê vir die persoon nie, en ek aanvaar alles wat die vrou lelike word en alles wat sy my gee. Maar op die einde van die story vraag ek toe vir haar, okay, I hear you and can only say sorry, but what do you suggest? How do I handle? Or how should I do an interview? Sy sê vir my, first thing you do, throw away your damn script, sê sy vir my. Ek sê vir, but how then I'm gonna know or remember my questions that I need to ask? So I say for my, when you speak to your friends or your family or something, do you script? I say no. So I say now that is how you do an interview. And you know that I wrote my so a les gegee Satara, until today I never script anything. I will go do research on you, so that I can weet wie en wat Satara is. Maar ek doe nie skrippie, so as ek my eerste question vir jou gevraag, ek moet net baie mooi luister. Wat kom als uit jou mond uit? En my volgende vraag sal daar vandaan kom. En dit is maar hoe ek aangaan met die onderhoud en so aan. Ek vind dat baie van die gaste wat ons kry op radio, hulle vraag altyd, Steve, my jou vraag. En dan sal ek ook sê, wat 'n vraag wil jy hê, ek moet vir jou deurstuur, want ek weet nie wat jou antwoorde gaan wees nie. Ek werk nie op daardie basis nie. So het is fantasties om te hoor dat hier die dame vir jou gesê het, gooi weg daardie skrip. En it's literally telling you, use logic, because that is what it's all about, is using logic. En evens vandag, as ek die vrou evens nog vandag moet sien, ek weet, dis my of sy lyk hê, maar as ek hem moet sien vandag, dan sal ek vir sy baie dankie vir die advies. Die het vir my groot gehelp, vir alles wat ek doen. Ok, dit is nou net in die televisie, of miskien acting, film wat ek doen en so aan, dan moet ek nou precies doen wat die skrip sê, ek kan dit nie verander hê, maar verder as die, doen ek niks wat scripting is. So, Auntie Gigi het 'n boodskap gestuur vir ons afgaan vir ons ad break, en sy sê, ek weet nie wat Auntie Gigi probeer om te sê nie hoor, Satara, as is reg is of lekker is, dan sê die jongens hier as klaar so, laugh out loud. I was at someone's house, a madam told the new girl from far, vier af die tafel, that girl took a besem to vier die tafel, die madam het stuipe gekry. Auntie Gigi, that's a good one, that really is a good one. En nog een boodskap wat deurgekom het, en dit sê, Salams Abida is an amazing, no pretentious person, love being in her company. It was an absolute ball to do the Proe show with her. All the best to you, Abida. And that comes from Jamila. Die vrou is siek by die huis, maar sy stee nog steeds 'n boodskap deur. Nou, sien nou so nou. Nou, Abida,
How does doing Proe affect your personal life? Does it impact your personal life? I mean, as a TV host, as a radio presenter, or as an MC or whatever, it obviously impacts on your family time. How does this affect your family time? Well, I gaan vir jou straight sê, Satara. Ek het 5 kinders. 3 is uit die huis uit, 2 is in. En hulle is al groot. So baby is 28. Hulle is as aan. En ek kan vir jou straight sê, vir al die klinkie, die baby, sy kan nie die vat nie. As ons mall toe gaan of 'n ding en iemand stop my, sy stap al aan, sy ken nie van my nie. Sy ken nie van my nie, die kan sy maar vir jou nou klaar maak. En moenie as Proe nou die oudste ene, hy likes die Proe kyk. O, as hy eers vir Proe aangesit het en sy is bo, dan skree sy van bo af, can you put off the TV, kanala? en sy kan het die vat nie, I don't know why, but she's the only one. Wat eindelijk so ding is. Waar die rest worry vir hulle nooit. Hulle is, hulle sal nog nie aangaan en so nie, maar hulle worry nie vir hulle nie. Maar ek kan vir jou eerlijk waar sê, dit impact jou op my life. Ek denk omdat my kinders is groot, maar as my kinders nou kleiner was, you know, en dan was dit een ander saak. En ek het 7 kleinkinders, maar nie een van hulle bly by my nie, want ek sê stryd, ek het die tyd om met hulle te sikkel, ek het klaar met hulle oors gesikkel, so hulle moet maar kyk na hulle. Maar ek sal wel miskien vir elkeen een kans gee om wel vir een naweek na ons toe te kom. Want kyk, ek wil een individual aandag wil ek gee. Is nou net die jongste, nie die jongste nie, maar die tweede jongste kleinkind, Moazam. Moazam doen kung fu saam met MJ. So elke saterdag oogend sal opa nou vir hom gauw klas toe vat, en dan wil hy nou nie huis toe gaan nie, dan wil hy nou weet, ken ek jou toe mama's huis. Ok, nou sy gauw by mama's huis, en dan gaan hy sê vir Titi, can you phone my mommy, man? Ask my mommy if I can sleep here. You know? So hy krijg bykie meer aandag as die res, want hy is amper elke naweek daar. Maar op Labarang is almal nou daar. En dan moet hy weet, dis nou een malhuis. En ek kan nie, en omdat my huis baie stil is, want as die kleinkinders, kan ek nie die geraasere en goeders vat. Nou as hulle so allemaal daar is en ek vind nou uit julle raas te veel, en sê ek, dan ken ek beteken nie hulle name nie, en sê ek so maar, hallo kind, kom uit. Laat sal my een sien sê, hi mami, en sê, hi, ek weet nie hoe jylle daar by jylle huis te dinge doen nie, maar hier word dinge anders gedoen, jylle kom hier, jylle kinders hier, kom hier, laat aan en af en al die klompie goeders doen nie. Nou, die kinders weet al, as hulle al kom miskien, en staan hulle eerst buiten by die deur, en klop hulle aan die deur, want ek het gesê, you don't stay here, so you don't just walk in here, you knock, even if the door is open, you knock. And you ask if you can come in. Yeah. Okay? So hulle weet nou wat hulle moet klop. En as ek nie antwoord dan, Mama, are you here? Dan sal hulle nou weet om in te kom. Maar nee, ek denk seker as ek met kleiner kinders gaat, dan sou het, maar dit is nie. En ek kan veel sê, Satara, die rede is, hoekom ek seker maar net kan doen, met wat ek mee bezig is, is die feit dat my man is my grootste ondersteuning. Dit was eintlik my volgende vraag wat ek wou gevra het. Ibrahim neem vir jou oral. Hy is basis jou backbone vir alles wat jy doen. Hoe voel hy omtrent die manier in hoe jy lewe, en ek bedoel dit met utmost respect, in dat jy het so baie dinge op wat jy moet doen, daar is so baie dinge wat jy besig is mee, hoe hanteer hy dit, en ook as jy in een molen is en hulle stop vir jou. Kom, ek sê vir jou eerlijk waar ook al ons gaan, anders is hy besig om my te verkoop. Want hy sal vir die mense, bety mense, sy kan sien nou daar, hy mense sê daar, en dan kyk hy mense nou my rug. Nou kan sy sien nou miskien hulle, is daar nie Abidah nie? Nou, ek kan sien in die kone van my eye, you know? Maar nou, ek gaan nie direct kyk, maar dan kan ek sien, okay, daar kriebel iets. Dan gaan hy sê, ja, het is sy. Hy liewe jimmel toch, maar in elk geval. So, ja, en ek kan veel sê, hy is amper soos een wat my diary vir my doen. Okay. Ek het een diary, girlfriend, ek het een diary. Ek toch, alles is net hier in die koppen. Nee, ek het een diary, uit my diary. So, nou bijvoorbeeld, nou moet ek saterdag ochtend nou opstaan. Nou kyk ek gewoon in my diary. Nou sien ek bijvoorbeeld, joh, ek moet vandag by Satara's ding wees. Maar ek het moest nou nie lus nie, man. En dan gaan ek lee.
En dan gaan ek lê. En dan sal hy later vir my remind, hallo, hallo. Sy moet, kom ek sê, 2 o'clock by Satara se dingetjie wees. Nou sê ek, nie man, ek het die lusie. En weet jy wat mag hy? Hy trek al die kombersa, you name it, sal hy aftrek, kom, badkamer toe. Nee, ek het die lusie. Die gouste wat hy vir my uit die bed uit kry, Satara, is wanneer hy vir my kleren uit die kas uit haal. Want hy weet mos, dan sê hy as prisman, sê, hy gaan nie nou vir my, soma die kallen, die kallen, die en die, want hy weet mos nou, ek gaat die so aantrek, hy sê gauw sê wat hy my te bed uitkry, en sal hy my altyd remind om te sê, ondou net, sy het gebeloof, so sy moet doen wat sy gebeloof het, so hy is my backbone, en hy sal altyd vir my remind, en ek sê, alhamdulillah, hy is heel wat ouer as ek, maar vir die man wat hy is, alhamdulillah, en ek sal nooit vergeet, toe ons ek so netlings getrouwd was, man, elke keer as ek kom vraag, kan ek hier toe gaan, dan sê hy nee. Kan ek daar toe gaan, dan sê hy nee. Alles wat ek gevraag was nee. En toe een dag denk ek moos maar, jou my man, ek gaat nou vir jou vraag, hoekom sê jy elke keer nee, as ek jou vraag, want waarna toe ek wil gaan as hy verkeerd die? En dit was sy woorde gewees. En hy sê vir my, solang soos jy vir my gaan vraag, sal ek nee sê. Jy is my vrou, nie my kindie. So, jy vra nie vir my nie, jy sê vir my. Sure. And I mean, we are married for 30 years now. So, dis hoekom. As Satara nou vir ons nooi vir wat ook al, dan sal ek nou net vir my remind. Oh yes, onthou net na, Satara het vir ons genooi vir Satrag in. Ek moet vir hom sê, ek moet hier vir hom vraag, hy kan ons na Satara toe gaan, nie? Hy gaat sê nie. So net die stukkie daar, het dan vir my gebesef, okay, we got it. All based on trust. We got it. Trust, love, respect. Yeah. If you have that in a marriage and in a relationship, you will have the most beautiful marriage ever. Something that our youngsters lack in this day and age. Abidah, just looking at your career, what are your goals for the future of Proe and your career in media? Okay, nou op die oomblik gaan ek nog aan met Proe, want ek is een independent producer, presenter, etc. En omdat ek independent is, kan ek maak net wat ek wil. En dit is wat ek love hier van Cape Town TV, nie? Hulle het vir my alle rechte gegee. So you got free rein to do whatever you want. Ja, ek kan maak net wat ek wil. So, toe hulle die dag vir my sê, listen, jy is nou klaar hier, in-house. Ons gaan vir jou nou buiten sit, independent, dit is wat jy moet doen, hier te lang haar te kort. Ek moet net my eie borgen en goeders kry, en dit is waar ek my geld sal vandaan kry. Ja. So, dit is een bykie taf, en so aan, maar hy is een story vir een ander dag. Maar die rest kan ek net maak en doen wat ek wil. En nou het iemand nou een dag vir my gevra, maar Auntie B, why must you struggle with money? Why don't you sell Proe to other TV channels? En my antwoord was, you know what? I could have done that long time ago. Maar dan as ek vir Proe verkoop aan Piet Paul en Klaas, hulle gaan dan die goeders en reëlings gaan hulle verander. Want dan gaan hulle dan wel copyright hê oor Proe. En dan is het nie meer erg Proe nie, want dan gaan ek moet maak soos hulle sê, want hulle betaal my. Sê, you know what? En doen ek eerder Proe uit my eie sak uit, wat ek geld het, wat hulle knows best. Na? True. Sê, ek doen het eerder uit my eie sak uit, want ek weet, dit is my Proe, en ek kan maak en sê net wat ek wil. En die een kyk my so aan, en die een sê, hi ma, toe sê ek nie hi ma nie. Ons los het net so, ons is quite fine. So Proe sal nou nog aangaan vir so lang soos Allah vergin, inshallah. En dan is ek nou besig om 'n podcast op te set nou vir my. Ek is nou net besig om vir my Windows 10 op te sit, want ek sit nog met Windows 8. Sure, you are way, way outdated, Abidah. Exactly, really way, way outdated. Sorry, een wat nou van my help het gesê, nee man, Antibida, wat is die, wat gaat die aan? So, okay, ons is gauw bezig met die, en dan, man, alles nou honkie dorie is, sal ek dan nou my podcast doen en so. Maar kyk, ek sê weer, dis sê dat ek hier weer, of kom ek sê eerder, wie gaan nou vir my nou op hierdie ouderdom aanvat. Ek is oor 55, you know what I'm saying. So, maar as iemand naar buiten is en hy dink ek is nog goed genoeg, you know, wat kan iets then why not? Dan gaan ons vir die ding. Maar ek sê ook, hulle nou spes, dit is een bykie taf, want ek het net een richting geken, maar daar's mense wat
baie, baie minder het as ons. Mm. En they survive. Mm. So, ons sal survive. Definitief. Ons het nie nodig om aan te gaan nie. Mm. En vir my persoonlik, Satara, ek hoef nie kos in my huis te het nie. Mm. Solang ek 'n stukkie droë brood en 3 glase water kan drink en daarop gaan slaap, I will be fine. Môreoggend sal ek quite fine wees. Ek het nie nodig om bout en steak en sausage en ek het nie nodig vir daai goeders nie. Because I know where I come from. Yeah. You know? Yeah. Ek het groot geword sonder ouers. Ek het groot geword by Piet, Paul en Klaas. Mm. Maar ek sê elke dag, ek mag miskien nie goed groot geword het by party mense nie, want ek was verskriklik geabuse. En ek sê altyd, miskien, dink ek, ek het my apartheid jare deurgebring in die colored community. Want kyk, as 'n klein dogter was ek vir jou spierwit, blonde hare, groen oë, you know? Yeah. So, maybe that oor, you go. But ek sal vir jou sê, ek was verskriklik geabuse. En van kleins af moes ek geleer het om op te staan vir myself en myself te help. En, iemand het nou die ander dag vir my gevra, hey, kyk hoe rent het. Kreet jy dan nie koud nie, hoekom het jy nie een tassie of een jersey aan nie? Toe dink ek, ay jyna, ante, ek gaan nou nie vir jou die story vertel nie. Maar ek kan vir jou sê, as een kind het ek geblei, maar altyd by mense in die huis. En as die kinders iets verkeerd gedoen het, dan sê hulle, ek in wie se maag gaan nou vir my glo. Yeah. En of het nou reen of wind daar buiten is, Satara, Allah is my witness, al word ek uitgesmeid by die deur en dan moet ek buiten slaap. En ek kan vir jou sê, tot op vandag toe draai ek jy jersey nie, ek draai nie jy jassie, want dit is net amper asof ek kry nie koud en ek kry nie nat nie, you know? So, ek het net gevoel, ek wil nie vir my kinders laat deurgaan met hierdie goedes wat ek deur gegaan het. So die dag, toe my man vraag om vir my om te trou, toe het ek 2 keer gedink. En soos jy nou al gelees het al natuurlijk op social media, ek en my man het mekaar glad nie geken. So ons het Sondag ontmoet, ek sien hom weer die Vrydag aan, toe hy kom klop aan my deur, wil ek jy sy geld sake vir hom kom uitsootie, en ek dink, joh, ankel, jy dan nou meer as 'n jaar jou eie geld sake uitgesoot, you know? Maar in elk geval, geld sake uitgesoot, net na ek die geld sake klaar uitgesoot het, vraag hy my net daar om te trou. En ek sê dadelijk, ja. So die Sondag het ons mekaar gesien, eerste keer, tweede keer weer die Vrydag, en die Sondag toe trou ons. Sure. So in 2000 tyd toe trou ons, en ons is nou 30 jaar getrouwd. Ja, allemaal van ons wat getrouwd is, ons weet, marriages is hier ouzesie. No. Definitely not. Maar dit is wat jy daarvan maak, en hoe jy die probleem oplos. It just goes to show you really did well with these finances for him to come back this Sunday and say, okay, right, bismillah, maar nou lekker, ons gaan nou lekker trou. Here's some messages that has come in and it says, Assalamu alaikum, Sitara, how are you? Trust you well. Alhamdulillah, I am. Brilliant, informative program. Assalamu alaikum aan die nimmelike Abida, jy laat my so lekker lag. Ek geniet die program terdee, want jy praat my geselstaal, my sielstaal. Ek wens jou alles van die beste toe, jou sprakelende persoonlikheid betower en verower harte. So bly dat jy vrye teels aan jou talent en kreativiteit kan gee. Okay, let me just see. Abida, shame man, Sitara, you're fraught van verkoue, but I enjoy your interview with the mayoress, Abida van die LC's. Ek proe en lees, Abida podcast will be called Kom Binne en Skinne met Bida D. There's no fun, Hashim Sali. Jy weet, hy ken so vir amal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sitara en Abida. Prachtige program met ons eie inhuis talent. Ek geniet altyd haar stem en stories. Sal baie graag haar wil ontmoet, boekie vir haar. So tussen die lach en skertserie het sy een les om te gee. Is sy een vrou van formaat? I agree with what the listener is saying. I mean, there's so much that we can learn from Abida, and you know, from where she came from. She comes from humble beginnings and she became this personality with no ease and graces about her. You can meet her anywhere, and I promise you, if you don't see her, she will shout your name.
I've experienced that before. So trust me, she'll make sure that you know she's in the omgeving. Salams, all the best. Abidah Dixon, so lovely to hear you on 786. Please keep her. Oh, yeah. You know, to that listener, I was actually thinking the same thing. Ek dink ons moet nou vir Abidah stil en vir haar hier bring by Radio 786. Maar, you know, I'm glad you spoke about that you never get cold. Because Jamila and I, we get very hot. So when we come into the studio, we put the aircon on cold. And then these technicians are busy freezing. So anybody who comes in, they come in with their jackets. Okay. Because we get too hot. So, yeah. I mean, we have the aircon on. You know, Abidah, just listening to you and to your life, your experiences, the different spheres of your life. I mean, you started off from humble beginnings. You got married like within 2 weeks of knowing your husband. You've got a family, you've got grandchildren, yet you make commitments to people and you carry those commitments through. And that is something that I admire greatly. I always tell people, I don't promise people anymore because I'm bad at keeping promises. So I will rather just say inshallah. But with you, if you make a promise, you keep to your word. Yeah, definitely. Want kijk, dit is jou eerste taak. Dit gaan ek vir jou sê. Ek, as jy vir my gaan iets vra en ek weet ek kan dit nie doen nie, dan gaan ek vir jou sê, luister, ek weet nie so mooi van jou nie, maar ek gaan kyk wat ek kan doen. Nie. En ek gaan terugkom na jou toe, so kom ek sê 2 dae, ek geef jou 2-3 dae vir die langste. Maar ek sal wel terugkom na jou toe en so aan. Maar ek gaan vir jou stryd sê, as ek vir jou iets gebeloof het, then I must do it, or I must give it, etcetera. En ek kan sê, ek het 'n paar vriende nie, and I will move heaven and earth for them. Want hulle is nou regtig vriende wat ek kan op die pen. As ek het die, hulle sal het. Of bijvoorbeeld, as hulle vir 1 week of 2 nie van my gehoor het, dan kry ek 'n call. Hallo girlfriend, waar is jy? Wat doen jy nou weer? Ek het niks van jou gehoor. You know what I'm saying? Dit is wat jy kan call vriende, want hulle check op jou. Yeah. En vir baie mense, hulle sal nou ding bijvoorbeeld, hulle ken jou, nou omdat hulle jou ken, dink hulle, oh nee, sy so 'n persoon. Maar hulle ken jou nie regtig om te weet precies wat die persoon sy is. Yeah. Want daai eens dink hy ken jou so, maar dan ken sy vir my baie beter as daai wat daai ene nou sal sê en so aan. So ja, ek is maar net plain Jane, you know. En ek het so gelag nou eendag, toe ek op TikTok, maar ek het nou nie 'n gesigie opgesit, man, you know. En ek gesels goed dan. En daar kom iemand op en die een sê, hy, kan jy nie vir jou 'n filte opgesit het? En ek sê vir die persoon, ek sê, nee, maar hoekom en ek 'n filte opsit? Ek is plain Jane. En die een kom weer terug, ek weet nie wat 'n man of 'n vrou is, want daar is nou nie 'n foto daar nie. En die persoon sê net, o, ek hoor vir jou, maar ek dink nog altyd, jy moet gaan vir 'n facelift. Jo, okay. En ek sê vir die persoon, ek sê, Wiege, ek dink jy het nou seker met iemand gestry of kwaad vir iemand en wel, jy het nou by my uit. Maar ek gaan nou gauw vir jou sê, as ek moet gaan vir 'n facelift, dit kost natuurlik baie geld. Ek sê nou, hoekom en ek nog geld mors op myself om myself mooier te maak? Ek het nou geld gegeet van mense wat het ons meer nodig het. En die ene het weer teruggekom. Maar toe dink ek nou net in my gedachte, nee. Kyk, waar kan ons mense kan baie dwars wees, jy nou? Baie. En dis eintlik, I mean, in hierdie industry waar in ons is, it's a lot of backstabbing. Yes. How do you manage with all of that? How do you actually manage keeping people at a certain pace and not letting them cross your boundaries? Satara, laat ek gou vir jou mooi sê. As 'n jong meisie, 16. Ek was 14 toe ek begin werk het hier by Ensign in Woodstock en so aan. So as 'n jong meisie was ek vir jou baie onbeskof. Kom ek sê vir jou stryd, ek was 'n skolie meid. En daarom kan ek jou sê, as ek baie keer moes nie regtig vir my kwaad maak, want dan gaan sy nou regtig hy gam girl kry, nou, you know. Maar ek was 'n baie onbeskofte meid en ek het vir jou mes gesteek, ek het vir jou stryd sê, dit het ek gedoen. En ek kan vir jou goed beklei. So, ek was baie onbeskof. Maar toe, ek Islam en bruis, alles het verander. Totally alles het verander. En ek gaan vir jou sê, ek het vir jou 2 jaar het die kerk geloop, en dan gaan ek madrasa. So sondags gaan ek kerk toe, dan zes aan, gaan ek madrasa. So het ek geleer van Islam. En about so 2-3 jaar, toe besluit ek, okay,
Ek dink ek het genoeg geleer. Nie genoeg, but ek het nou die basiese goed van Islam om nou te besluit wat ek kan doen. En vir my was die mooiste ding wat ek geleer het van Islam, was die feit dat 'n man meer as een vrou kan trou. That was for me the absolutely beauty of it. Vir iemand anders en majority van ons vrouens is het, is het glad die ding. He? Maar vir my was dat die mooiste. Want ek meen, daar is meer vrouens op aarde as mans. En hoekom moet een vrou op die grond, buiten sla? Of hoekom moet een vrou zwaar kry as daar mans is wat voor een stel is om te kyk na hulle? So vir my was dat die prachtigste ding om te doen. So, en iemand vraag my en dag, o, Auntie Bida sê so, maar sal Auntie Bida laat betaal Ibrahim met tweede vrou trouw? Toe sê ek, of course. Of course. Toe sê ek, ek het om alle tweede vrou gegeen, hy het die vrou net so gekyk en gesê, en gesê, no thank you. Want sy pa het 3 vrouwens gehad en hy het gesien wat daar gebeur het en hy het gesweer, no, that's not I can actually picture Uncle Ibrahim's face. Hy die vrou net so gekyk, whatever. Maar ek kan vir jou sê, Islam het vir my baie geleer om beskaaf te wees, goeie maniere op te tel. Alhamdulillah. En ek kan nog een bykie om beskaaf wees as ek moet, maar nie vir onnodig. Nie vir onnodig. En daarvoor sal ek altyd sê, alhamdulillah. Allah knows best and Allah weet wat Allah met my aangevang het. Alhamdulillah. Just in concluding, just reading some messages, it says, what a respectable person I came to know last few years. Alhamdulillah. Salams to Ibrahim. Salams, all the best, Abidah Dixon. So lovely to hear you on 786. I think I did read that. Assalamu alaikum. Enjoying this program. I love Abidah. I remember how happy I was when I saw her for the first time on Cape Town TV. To see a Muslim lady that was proudly herself, the person that said about the facelift needs help with their soul, because only beautiful souls can see beautiful souls like yours. Lots of love from Munira. Sitara, ek likes die goose. Sy laat my so terugdink aan my jong dae enjoying the program, and that's from Sharifa Parker. Assalamu alaikum Sitara en Abidah, vertrou julle verkeer in goeie gesondheid. Les wat ek geleer het. Jou woord is jou eer is jou karakter. I'm assuming it's character. Jou karakter is jou persoon, like dis wat jou mens maak. And the last one says, what a respectable person. Okay, and it says, say from whom. Okay, the person that said salams to Uncle Ibrahim is Jesse Davids. And the last message says, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sitara and Abidah. I just love this program. Offer my neighbor a job, Kanala. She's deserving of it. Inshallah. So there you go, Abidah. It's like all these positive things coming through. Alhamdulillah. I just like to say Jazakallah khair for joining us this afternoon and coming to talk to us about your life as a media personality and also the owner of Proe, the cooking show. We wish you all of the best. May Almighty Allah grant you with so much of barakat and rizq in your life. And may happiness overflow from you and overflow into those lives that need it the most. Amen, amen. You have a safe journey going back. I know Uncle Ibrahim was probably coming to fetch you. Nee, ek gaan nou die bus vat. Okay. Daar, ons gaan, is daar enige iemand hier in Rylands wat vir Auntie Abidah een lift kan gee? Asseblief, kom maar vorentoe. But baie dankie en alles van die beste vir hier. Ek los vir Auntie Abidah in die protection van Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran. Afwan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.